Is Outeniqua van George teen Menlo Park van Pretoria. Dis die loskakel Andrew Keen wat sake afskop, gaan na die regterkant toe. Hoog gerang daar. Hierdie keer Olivier is Damans wat hierdie keer die bal opdra vir Outeniqua. Lyk asof die Kwaggas wil speel hierso in hulle eie gebied. Opgevat het. Schaffner kan afrond. Uitstekende werk. Wat sê die skeidsregter? Hy gaan sy assistent skeidsregter vra vir 'n bietjie hulp. Eerste geleentheid dan van die skopkegel af vir Andrew Keen, die kaptein van Menlo Park. Hy is die skop altyd belangrik. Bal wat weer ingegooi word by die skrum. En het word vir niemand gepaas daar nie. En dit is 'n ongedwonge fout deur die Kwaggas. En dit gaan ook nog nie regtig die Menlo Park se helfte geproe nie. En dan is dit weer eens 'n goeie lyn staan vir Menlo Park en hierdie keer nou kom die bal uit Keen en is Stoemka die groot binnesenter wat oorduik daarso. Net te veel druk op die huidige oomblik toegepas deur Men. Kwam, moet hulle die bal stop of moet hulle buitekant gaan? En daar wat ek wel sien is elke keer as hulle 'n maul setup het, die nommer 1 en die nommer 3 is aan die buitekant. Hulle dra die bal. Yes. Vind vir Fabian Swart, kom die bal uit Olivier. Bokpas uit 'n paar manne wat hardloop en is een van hulle sprints wat die bal. Sy Olivier wat lekker skerplik agter die losgemale. Net na gedigte skrimskakel. Dan is dit weer eens die lynstaan wat goed werk vir Menlo Park. Op hulle agter met 12 punte. Maar is nog definitief in hierdie wedstryd. Weer Meiners. Weet jy wat die bal afgevat, Schaffner. Hard en lekker sterk opgehardloop. En nou is dit omgeklip. Is Leskin Samuels. Gaan dit die spoed hê? Leskin Samuels. Opportunistiese spel, bikkiebal van die grond af op 'n fout. Jy weet, as 'n oue fout gemaak het, hier kom die bal uit, 'n beweging van 'n Merwe wat die bal verloor en dan is dit opgepik deur Leskin Samuels wat wys hy het spoed en hy het vaart. En as ek regtig waar eerlik moet dink, dan dink ek Menlo Park het nog 2-3 daar buite gelos wat hulle moes bygelas het. So Outeniqua op die oomblik sal voel 17. Kyk of hy sy man kan vind. Goed gedoen by die lyn staan. Lekker dummy jump. Ja. Speel vir Prins, die stut wat haar man raak hardloop. En hierdie keer is die kantlyn wat weer eens 'n goeie effektiewe duikslag maak. Schaffner. Ons het weer eens Stonke by linkervoet van hom wat hulle contest nie. Weer eens 'n goeie lyn staan vir Menlo Park en hierdie keer is die rolmaalbeweging ordentlik van stapel gestuur. Hulle is oor die lyn. Nou kom die bal uit, Keen, Stoemke, lang aangee vir Herbst. Hy vir Abrams aan die buitekant, Abrams wat 'n klein steekskoppie deursit. Ja, tyd is verstreke hierso by, of tyd is verstreke in die eerste helfte van hierdie kragmeting. Nou is dit Olivier. Lyk net asof 22 punte teenoor 0. Jou indrukke van die eerste helfte, Wayne? Ja, die Menlo Park het net die pressure onder die bal pragtig gevat deur Outeniqua. Die vleuel daarso op die oomblik een van die los. Prins, dit kan dalk 'n idee wees. Goeie lakvat. Skeidsregter wat op sy fluitjie blaas. Gaan die voordeel speel nie. Hier kom deur Gustaf. En nou is dit Keen, die loskakel wat die bal by die natuurlik. Hulle vaskop stit Ruwan van Aert van die veld af, maar die bal is beskikbaar. Kom na Keen toe. Hierdie keer gaan hy nie die kantlyn vind nie. Is op Bernardo geskop. Passie is Leskin Samuels. Hy het vir Herbst aan sy buitekant, kan Herbst afrond. Uitstekende werk deur die heel agter. Is Reinhard Herbst. Vroeger van hom gepraat en hierdie keer wyd. Lekker reguit lyn, trek die man. Nou met jy hardloop. En hy het hom net so 'n klein handoffie net om te sê, ou maat, nie nou nie. Tree vorentoe en hy trek die bal na die linkerkant toe op die huidige oomblik. Weer eens vrugte afwerp. Kan hulle die cherry op die koek sit? Of die drie oor die bal oor die doellyn kry. Hulle is daar. En hulle is oor. Hierdie keer lyk Jep, hy kan. Ja, Ja, Stonke wat seker maak van die doelskop, 2 punte wat bygevoeg word. Buiten toe vir Savage, weer terug binne toe vir Bernardo. Hier's Bernardo nou. Kan hy afrond, kry die aangee weg van der Merwe. Hy is daar. Oh, so naby. Ja, hy het hom. Kwa wat daar die bal optel. En is Prins, hy is nog heeltyd honger gewees vanaf hy opgekom het. En hy rond pragtig af onder die pale die loskopstuk. Helaas iets wat beter vir Outeniqua was. Ons sien daarso, hy kom net daarso langs hy losgemaal uit. Dis Matthew Prins. Organisasie, jy moet dit reg kry. Dis die laaste beweging hierso. Bal opgetel deur Van Eden. Kyk hoe hulle op 'n hoë noot kan afeindig. Hier kom Prins weer. Prins is oor die lyn. Yes. Weer eens met 'n skepskop teen die paal vas. 10 punte dan die verskil. Kom om 'n bietjie meer in die game te wees. 24 punte aangeteken. Maar Menlo Park, hulle was volle waarde vir hulle.